Hallo, ek is Nicole van Zyl. Dis Kokomo en dis my boetie Jeff van der Merwe. Kokomo was weg gewees die 4de Augustus. Sy het uit ons yard uit weggekom. Ons het nou nog nie 'n idee hoe dit gebeur het nie. Ek het rondgebel daai aand. Die eerste persoon wie ek obviously gebel het, was my boetie, omdat hy buurtwag is. So hy ry baie rond en hy sien baie meer mense as wat ek doen. Ek het hom gebel. Hy kon nie veel gedoen het die eerste aand nie, want dit was klaar te laat en dit het baie gereën. Die volgende dag het ek die SPCA gebel. Die SPCA het vir my gesê hulle het nie jou hond opgetel of so iets nie. Ek dink dit was 3 of 4 dae later toe het die buurvrou my laat weet dat 'n ander buurvrou, Almarie, my hond per ongeluk vir 'n boemelaar gegee het, want sy het nie geweet dat dit my hond is nie. So ons het toe begin soek by die taxi rank. My boetie het rondgery by die taxi rank en haar gaan soek in die aande en gaan kyk. Veral 7 uur as hulle in die eetsaal daar moet wees, het hy ook gegaan en dan het hy gaan kyk of sy daar is en hy het haar nie gekry nie. Toe het ons nou maar opgehou rondry sodat ons kan stil raak, sodat hulle haar kan uitbring en kan gemaklik raak met die feit dat die hond uit is. En ek weet nie, toe het my broer het eendag vir my 'n boodskap gestuur met 'n WhatsApp fotootjie van die hond in 'n ander man se arms, maar die man het 'n masker opgehad. Toe begin ek meer stres, want dit was in die ag gewees, so ek het nie geweet hoe ek my hond dan gaan terugkry nie. En toe het hy my net kom surprise by die werk en my hond vir my aangebring en toe begin ek huil. Want dis my babietjie hierdie. So ek weet nie hoe het hy op haar afgekom nie. Daai ene kan jy vertel. Well, basically het ons my naam is Jeff, ek is van Denova se buurtwag. Ons het vir Onderdorp buurtwag laat weet dat die hond weggeraak is. Basically het ons toe nou 4 dae later, soos hy gesê, uitgevind dat die hond is weggegee en toe soek ons die persoon wat die hond toe nou gekry het, maar ons kon nie op hom afkom nie. Niemand kan vir ons 'n naam gegee het nie. Ons het dit toe geeskaleer. Ons het met Amanda Lawden gepraat. Is Warrant Officer Lawden. Ons het met haar gesels, sy het ons gehelp. Ons het 'n saak oopgemaak. Ons het die speurders betrokke gekry. Ek het toe nog steeds gepatrolleer elke dag en net rondgery en gekyk. En op een of ander manier het ons toe nou lucky geraak. Een van die ouens het toe nou geweet van waar die hond is. Hy het die hond gesien. Ons het hom saam met ons gevat. Hy het ons gevat Petersenstraat toe. Ons het die hond daar gekry in 'n yard by 'n ander man. En hy het dadelik gesê sorry, hy het nou nie geweet nie en hy het dadelik die hond toe nou vir ons teruggegee en ja, toe het ek vir haar die hond teruggeneem. Nou, wonderlik, en jy is seker baie lief vir die ou brak. Ja, dit was 'n rescue hondjie gewees. Iemand het op Facebook geplaas dat die hond 'n huisie kort en toe het ek haar gekontak en toe sê sy as ek net die hond by die Vrydag kan kom haal nie, dan het hulle geen ander keuse as om haar uit te sit nie. Want sy is nie 'n gewone hondjie nie, sy's 'n mix. Sy was 'n oepsie gewees, sy's bietjie skeel en haar agterste beentjie so nou en dan sal lomp. So toe wil hulle haar uitsit. So toe vat ek hom maar eerder in en van daar af was sy maar net my babietjie, volg my oral in die huis en alles. So daai aand toe ek by die huis kom en ek kry nie my hond nie, was ek baie baie hartseer geweest. Nee, maar baie sterkte en hoop sy loop nou nie weer weg. Nee, sy doen nie. Baie dankie.